Ons lees in Johannes 12 vers 34 tot 36. Die mense sê toe vir hom, dis vir Jesus: "Ons het uit die skrif geleer dat die Christus vir ewig gaan bly. Hoe sê u nou dat die seun van die mens verhoog moet word? En hierdie seun van die mens, wie is hy?" Nou, kom ons onderbreek dit net hier. Hulle het 'n probleem met dit wat Jesus gesê het. As hy dan die seun van die mens was of dan die Messias, dan moes hy mos vir ewig gekom het volgens die skrif. En die skrif waarna hulle verwys is Psalm 89 vers 37 tot 38 en ook in Jesaja 9 vers 5 tot 6. Micha 4 vers 7 bevestig dit ook, dat die Messias vir ewig sou kom. En nou verstaan hulle nie, hy moet nou verhoog word. Met ander woorde, hulle verstaan klaar hier dat hy gekruisig gaan word, dat hy doodgemaak gaan word. En hy was dan veronderstel om vir ewig te kom. Toe sê die Here Jesus vir hulle: "Nog net 'n kort tydjie is die lig by julle. Lewe in die lig terwyl julle dit het, sodat die duisternis julle nie oorval nie. Wie in die duisternis lewe, weet nie waar hy gaan uitkom nie. Terwyl julle die lig het, moet julle in die lig glo, sodat julle mense van die lig kan wees." Ons verstaan dat die Messias nou gaan leef, vir ewig leef, en wat het dit nou met die lig te doen? Wel, in Johannes 8 vers 12 sê die Here Jesus, dis op 'n ander keer wat hy met die mense gepraat het en gesê: "Ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee." Wat Jesus eintlik vir hulle wil sê, die feit dat ek my lewe hier op aarde beëindig gaan hê, beteken nie dat ek nie meer hier gaan wees nie. Die lig wat ek bring is ewige lig. Leef in hierdie lig. Leef nou reeds, sê die Here Jesus, terwyl hy tussen hulle is in die lig, sodat julle die ewige lig kan hê en die duisternis julle nooit oorweldig nie. My vriend, Jesus is ons lig. Hy skyn in ons, deur ons, en daarom het die duisternis geen plek in ons lewe nie, want die ewige lig het gekom. Al is Jesus nie meer fisies by ons nie, is die lig wat hy gebring het, die lig wat hy is, nog steeds by ons. Kom ons leef in hierdie lig. Kom ons floreer in hierdie lig. Kom ons oorwin elke poging van die duisternis om ons lewe te kom deurmekaar krap. Hy, die ware lig, het gekom en hy is dit nog steeds. Loop mooi.